Hallo almal, baie welkom by hierdie week se episode. In vandag se video wil ek met kleeroogskadu speel en ek wil vir julle wys dat jy nog steeds soos jouself kan lyk, net meer kleurvol. As jy nie 'n streng werkgewer het nie, kan jy verseker hierdie voorkoms gebruik vir die kantoor. En dit het my 5 minute gevat, so jy kan nie daai gebruik as 'n verskoning nie. So kom ons bring in. In verlede week se episode het ek vir julle gewys hoe jy 'n glansende velsorgroetine kan begin vir die winter. So met die video het ek al reeds my onderlaag, bronzer en wenkbroue gedoen. Kom ons begin met concealer om al my rooi aartjies toe te maak en 'n skoon oppervlak te gee vir die oogskadu. Ek love dit om met kleur te speel, so kom ons gebruik die donker pink perskleur by die buitekantste hoekie van my oë en versprei dit na die waai van my oë. Met my eerste laagie kan julle sien dat die kleur nogal sterk is, maar nadat ek dit geblend het, verdwyn dit amper. So ek gaan dan nog 'n laagie aansit en dit weer bietjie versag. Dan gaan ek 'n ligte pink kleur gebruik en dit blend in daardie pink perskleur om dit mooi sag te hou. Nou gaan ek 'n ligte perske kleur by my boonste ooglid aanwend. Met enige ligte kleur by die binnekantste hoek van jou oë sal jou oë meer laat uitstaan en groot lyk. Weereens vat ek dieselfde blending borsel en maak seker dat enige lyne sag is. Vir bietjie sprinkel gaan ek die pink shimmer by die middel van my ooglid aantik. Jy kan regtig met enige kleure speel. Kom ons fokus op die onderste ooglid. Ek gaan 'n baba blou kleur aanwend met 'n klein borsel en beweeg net tot en met die helfte van my oë. Met dieselfde shimmer wat ons op die boonste ooglid gebruik het, gaan ek dit nou hier onder aanwend en ek blend dit effens in die blou oogskadu in. Kom ons gebruik die geel oogskadu in die binnekantste hoekie van die oë. Net om iets nuuts te probeer, gaan ek 'n blou oogbotlood gebruik in die waterlyn om my oogrimering bymekaar te trek. Nou kan ons 'n laagie mascara aanwend op die boonste en onderste wimpers. Jy kan net so klaar wees en met jou dag begin, maar as jy ekstra wil wees, soos ek, kom ons sit 'n valswimper aan. Hierdie valswimpers kan jy meer as 10 keer gebruik as jy dit oppas en mooi bære as jy klaar is. Nou dat my oë klaar is, gaan ek net 'n klein bietjie concealer gebruik onder my oë om enige donker merke toe te maak. Hierdie sponsie is so amazing en dit is regtig so maklik om die concealer te versag. Moenie worry nie, ek het nie vergeet van 'n blosser nie. Ek wil dit ook baie sag hou, so ek gaan hierdie ligte pink blosser aanwend en dit versprei na die appel van my wange. My lipkleur wil ek ook lig en sag hou om te pas by my voorkoms. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met my en dat julle gesien het dat dit eintlik lekker is om met kleur te speel. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.